Goeienaand. Ons is op dag 4 van hierdie afsondering tydperk en ek hoop van harte dit gaan goed met jou en jou familie. Kom ons sê vir die Here dankie vir sy goedheid. Vader, baie dankie dat u goed is vir ons. Dankie vir u liefde, u goedheid, u guns, u genade. Want hier alles wat ons is en wat ons het, is uit u genade uit. En dankie dat u ons beskerm en bewaar. Dankie vir u ondersteuning. Ons eer U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ons is in afsondering en baie van u, meeste van ons kan nie gaan werk nie. Ons sit by die huis en 'n mens raak nogal bewus van dit. Lees aand my in Prediker hoofstuk 2. Dit is nie 'n goed wat 'n mens kleef dat hy eet en drink en sy siel die goeie laat geniet by sy moeitevolle arbeid nie ek het gesien dat dit ook kom uit die hand van God. Wat ek in my hart beleef en wat ons vanaand 'n bietjie oor gesels en vir Vader dankie sê is dat hoe ons besig was met ons lewensroetine, werk toe, huis toe, werk toe, huis toe, het ons dit nie altyd waardeer nie. En kom ons wees eerlik baie keer het ons op ons eie kragte staat gemaak en gedink dit is ons moeitevolle arbeid wat ons in staat stel om wat ons het te regverdig sonder om te besef dat dit kom eintlik uit die hand van God dit is genade alleen genade alleen dat ons kan lewe in die eerste blik genade alleen dat ons 'n lewe kan maak. Ja, kom ons wees eerlik. Ons was dalk so besig om 'n lewe te maak dat ons vergeet het om te lewe. Dit kom uit die hand van Godheid, sy genade. Lees vers 25. Want wie kan eet en wie kan geniet sonder hom? Ek het dit op net weer besef dat ons moet waardeer elke 'n ding wat ons het want dit is uit God se genade uit. Helaag hou jy vir jou vraem nou saam met my Here te plek dankie te sê vir wat hy alles doen. Maar in die tweede plek sou hy vir toe kom. Nou ons weet ons lewe in die laaste dae dis ooglopend duilik sigbaar wat gebeur in in die wêreld vandag wys vir ons dat ons met ernstig by die Here wees. En ons besef dat ons lewe in die laaste tye maar sou hy vir toe kom. Gaan ek jou vra om saam met my in te tree met dankbaarheid vir wat jy het, maar ook dat hy jou werk sal beskerm, dat na hierdie afsondering tyd, perg hoe lank dit ook al mag wees, dat ons elkeen nog 'n inkomste sal hê en vorentoe kan gaan in die lewe. Wat is hy wat dit vir ons gee? Gaan jy dit saam met my doen? Kom ons doen dit. Vader, ons sê vir U baie dankie dat wat ons het en wat ons is, is uit genade alleen. Hierdie dikwels het ons gedink ons moeitevolle arbeid is dit wat regverdig wat ons geniet en dit ons as mens baie keer beïnvloed om te dink dat ons kry dit reg uit ons eie krag uit en dat hierre dat ons is die middelpunt van ons lewens. Dikwels het ons gewerk uit ons eie krag en ons self daarvoor die eer en die krediet gegee. Vader ons kom na u toe met nederigheid en belydenis en ons vra u om verskoning. Vergeef ons dat ons dikwels so besig was om 'n lewe te maak dat ons vergeet het om te lewe en baie keer ook vergeet het om voluit vir u te lewe. Vergeef ons, wees ons genadig barmhartig en beskerm ons inkomste en ons werk vir wanneer hierdie tydperk verby is vader dat ons sal besef dat dit is u wat dit vir ons uit genade uitgee om te geniet en te doen nou vra ons dat u genade oor ons sal wees en oor ons werke sal wees elke een van ons vader dat as ons instap as u vir toe kom dat ons voluit sal werk maar ook voluit vir u sal lewe want dit wat ons het is uit u genade alleen en ons gee u al die eer. Amen.